Spikkels van lig. In die vrye atmosfeer van groen blare, kabbelende strome, is daar heling, volmaakte vryheid, vrede, totale alleenheid, spikkels van lig, hoop, omring deur alles wat genees, die siel aanraak. 'N Heilige wegvlug van alles wat knel, verwoes. Waar om dit te vind is 'n perd van 'n ander kleur. Dit word 'n kritieke behoefte. Soos kernkragopbouing by Chernobyl, waar die ontploffings van emosionele disfunksie op gereelde basis manifesteer. Skokkend. Mal. Hoe gemaak om by daardie groenigheid uit te kom is die krisisvraag. Ag Here, ag Here. U weet dat ek alleen wil wees, net U en ek. Soos daardie vrou by die rivier in Portugal met die lang blonde hare, breë wit glimlag in voorspoedige groentetuin, beeldskone varings, swaaiende takke. Sjoes, sjoes, sjoes. 'n Onophoudelike, kretende smagting every waking moment. Hoe op aarde kan so iets gebeur? Vorentoe, agtertoe, wieg. Fokus, fokus. Spikkels van lig, spikkels van lig. Hou moed, hou moed. Uitkoms is naby. Glo dit, glo dit, glo dit. Daar word vir jouself vertel dat jy slegs een van 30 miljoene met 'n disfunksionele siege is. Pogings om die uitdaging van oorlewing te rasionaliseer, wat die wit spikkels in donkerte moet soek, op moet fokus, 'n lewensbeginsel moet maak. Nie vir hom kwaad moet wees, uit die gebrokenheid van 'n nuttelose lewe moet ban nie. Al sou die diepste hinkeringe, krete as nietigheidjies afgeskryf word, weet die onmeetbare dat die hinkering na die omringing van die baarmoeder na groenigheid waar is 'n oerinstink, akademies onverduidelikbaar. Gees, siel, liggaam, genees, gelouter, uit 'n tronk bestaan, bevry, gebaai in die heiligheid van helende spikkel lig.